Dis iets wat ek hoor. Jy praat, jy wil die Here met alles dien, gees en waarheid aanbid. En daar's mense wat help, ma help, apostele help. Yes. Maar moet ook 'n plek kom waar jy besef, kyk ek kan nie net staan bak aan. Yes, ek wil nie net ontvang nie. Yes. Die Bybel sê ek's beter om te gee as om te ontvang. Om te ontvang, ja. Daar moet daai ding wees by om te sê, joh, hierdie bedelaars gees, en mens, slaafmentaliteit moet ook gaan. Want dit is nou voor die... Yes, yes, en die woord sê ons, as jy nie werk het, jy nie brood nie. Yes, sir. So, okay, waar kom my draai? Yes, die draai kom my vrou, my oorlede vrou benader, voor Quenny, as een bewaarder by correctieve dienste, hy doen die parool werke, waar die paroolies kom, dan gaan hulle opsijn en allerlei type van goed, dinge. Ja. En my vrou gaan leen, sonder wat ek weet, is 700 rand by hom. Gaan leen sy by hom, en sy kom my huis toe, sy sê, my man, ek het nou by Fokwene 700 rand geleen, ek hoop jy is kwaad nie. Ja. Want ek weet, jy sal my gestop het, as gevolg van jou manlikheid. Mm. En dan kyk ek so, ek sê, okay, tenminste die respect vir jou man. En ek sê, ja my engel, nou wat het is doen? Sy sê, kom ons koop 10 sakke hoender. Dan kan ons om weer einde van die man uitbetaal, en dan kan ons aangaan met 10 sakke hoender. Die vrou het gesê, die man kan smokkel. Yes. Hy kan smous. En ek smile, ek sê, ja my vrou, ons doen het. Maar binnen in my voel ek teleeggestel, want dit was eintlik my purpose as 'n man gewees. Maar awesome, sy sien die potensiaal in jou. En nou verstaan ek ook, hoekom die woord sê, 'n vrou wat die Here dien, moet geëer en geprys word. Ja. En ek sien toe waar die gees van God met haar gewerk het, om die opstand te kan gee, want ek as man sal nooit te doen het nie, want ek is te proud as 'n man. Maar sy sog jou helper. Sy is my helper. Ja. En ek sê van, oké okay, my vrou, ons maak so, en ons gaan spaar toe, en ons koop ons eerste 10 sakke hoender. En die einde van die maand met Olpey, hy het toe by die mense nog allemaal saam. Wat doen jy toe by die hoender? Ek verkoop die hoender, rauw hoender, heer, rauw. 5 kilo's, verkoop jy die hoender, en so antes jy maak jou profit daarop. En so antes jy betaal misschien 170 rand in die winkel, dan vraag jy 220 rand. So jy maak jou profit daarop. In die eerste maand, ek laat meneer Verkwene kom, ek sê vir meneer, baie dankie, my vrou het my verwitter van al die type van dinge, en ek waardeer jou en wat. Ek sê, so jy is kwaad, ek sê, nee, ek is kwaad, meneer, hy is toe deelachtig met my vrou se sister. Okay. Yes, so dis die koekoek wat hulle aangegaan het, en so, dus ek sê, nee, is kwaad, jy sê, maar hy sê, is jou right, jy hoef nie nou terug te kan gee nie, ek sê, meneer, ek het wins gemaakt, en ek gaan die wins wat, dan gaan ek weer verder gaan, wow. En ek begin te verder gaan. So jy het nie jou wins al op, he? Nee, ek het die, ek sê van, wat ons gaan doen is die, ons leven op mille pap, ons is gewoon daan. You understand? So in alle woorde, ons probeer ons productie, probeer ons nou meer, beletterig en meer, in die bezigheid. En meer, en meer maak. En weet jy, coach, die genade van die Here, die manier hoe God my oprechtheid sien, sien hy ons bezigheid. Die eerste 6 maanden, oe Here, oh my God, die eerste 6 maanden, toe staan ons 12, 13.000 rand. En God voeg by,